Dae daaglikse baie welkom by ons oordeenking. Vandag staan ons stil by Johannes 10 met die ek is openbaring van die Here Jesus waar hy sê dat hy is die goeie herder en ons gaan ook so 'n bietjie terugblaai in die Bybel daarna Psalm 23 waar ons ook gaan kyk na God uit die oog van die psalmdigter wat hy God as 'n herder sien wat vir hom in 'n besonderse tyd in sy lewe naby was, voorsien het, versorg het en a met hom op weg was maar kom ons sluit die oë en ons vra die Here se seën op ons oordeenking. Here God, baie dankie vir die foreg wat ons het om so saam te mag dink rondom U woord. Dankie vir geleenthede soos hierdie wat ons net hartop 'n paar gedagtes kan deel oor U woord. En ons sit ook ons gebed dat U deur die woord ook ons sal kom ontmoet en deur die woord ook ons sal stuur en sal lei. En Here, baie dankie dat ons weet dat U ons God en Vader is en dankie dat ons in U teenwoordigheid ons ons rustigheid en ons kalmte sal vind en ons sê ook ons gebed dat U ook met hierdie woord Here vir ons sal seën en naby sal wees. Ehm lei U ook vir ons dat hierdie woord ons sal vorm en meer en meer te word wat U wil hê ons moet wees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die gedeelte in Johannes 10 kan U self lees. Ehm um, dis op bladsy 137 in die Bybel wat ek voor my het. Die Here Jesus gebruik hier 'n beeld wat vir die Jode van die tyd te baie bekende beeld was baie van die mense was herders gewees. Nou 'n herder in die Bybelse tyd was 'n was nie 'n gesiene mens gewees nie. Dit was 'n persoon wat ehm um, nie 'n ander werk noodwendig gehad het nie. Ehm um, wat baie belangrik is om te onthou dat op 'n sekere ouderdom het elke Joodse seentjie na die tempel toe gegaan en dan net die tempel om letterlik getoets in sy kennis oor die wet en as hy nie voldoen het aan die vereistes van die tempel nie dan sou hulle hom teruggestuur het om te sê ek dink is maar goed of ons dink is maar goed dat jy e dat jy jou gaan skaar by jou pa se werk as 'n skreinwerker of as 'n visserman en en jou herders was nou jou minder gegoede mense gewees. Hulle was die ouens wat die die graaf gedoen het. Dis die manne wat nagte om 'n ander man se skape opgepas het. Dis die manne wat hulle lewe vir skape afgeleef. Baie interessant is sou sou 'n ongedierte 'n um, 'n skaap van die van die eienaar um kom kom wegneem dan moes daai herder probeer om of 'n kloutjie of 'n oortjie van die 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 karkasie dalk in die hande te kon kry om as pand te kan dien om vir die die eienaar te gaan sê meneer wilde dier het gekom en en hierdie bewys hierdie oortjie of die kloutjie ten minste want anders kon hy mos nou die skaap gesteel het of self laat wegraak het. So dit was eintlik 'n baie gevaarlike job geweest. As ons ook luister na Dawid, ehm toe hy gesalf is toe vra hulle ook vir maar vra hulle vir sy pa nou is is hy nog kinders te sê sê sy pa ja David maar hy pas die skaape op en toe David by Saul kom toe sê nee maar hy hy het altyd in ongediurtes beklei om sy pa se kudde veilig te hou so ons sal hoor dat dit agterkom dat dit nie 'n uitsoek pos was om te bekleë in die tyd nie maar iemand moes dit doen dit was gewoonlik of die jongste in die familie of as die pa slaaf of so gehad het, sou hy dan 'n herder ingehuur het om sy kudde op te pas. Die kraale van daai tyd is ook nie soos wat ons vandag ken nie, so by die stadspoort was daar gemeenskaplike kraal en almal se skaape is in die nag daar gebêre. En en wat uniek was in die tyd is is dat die herder se trop, sy skaape het hom geken. So hy sou daar na die nadie um kraal toe gegaan het en hy sou met sy skape begin praat het en hy sou begin stap het en dan die skape nou uit die kraal uitgekom en agter die herder aangestap en dan sou die herder twee honde gehad het of meer hulle sou agter die kudde geloop het hulle sou dan nou die kudde beskerm het um van van moontlike ongedierte of so hulle het ook die kudde bymekaar gehou en die een sou So wegdraai die uh, verskilder, ekskuus, die skaapwagter het dan 'n stok en 'n staf ook gehad waarmee hy die diere um bestuur het, ongediertes mee afgebeer het, skape in lyn gedruk het en in posisie geplaas het. Sommige so 'n so stukkie waarby ons ek stil gestaan het in ons oordeenking Psalm 23, um, in die ou vertaling wat sê, "U stok en u staf, die vertroos my," omdat hulle my in moeilike terreine beweeg het oor rotsleysies en kraanse beweeg het dan sou die herder, um, hulle op 'n lys gestap het, die stok gevat het en so teen die kant van die lysie geslaan het en dan het die skape nader aan die rots gedruk want hulle skrik vir die geluid en dan die kans dat hulle dan sou afval aan hierdie kant is dan nou minder want hulle word dan nou nader getrek. Om um, veral in 'n mistige of in 'n donker tyd want die voer en die water was nie noodwendig altyd so naby aan die stad daar waar hulle gebly het of aan die dorp waar hulle gebly het nie. So die herder was iemand gewees wat geweet het wat die kudde nodig het. Die herder het geweet waarheen hy die kudde moet lei. Die herder het geweet hy met sy lewe vir hierdie kudde aflê. Die herder het geweet hy neem volle verantwoordelikheid vir hierdie kudde. En dan begin iets van Christus vir ons deurbreek as hy in Johannes 10 homself vergelyk met 'n herder. Hy hy sê en vers 10 'n dief kom net om te steel en te slag en uit te roei, maar ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê in dit en oorvloed. So hierdie gedeelte vooraf praat hy maar eintlik oor hy wat die ingang is. Ehm um, die, die die skape moes deur die hek ingaan in die kraal in en uh, nou kom hierre Jesus Christus in hierdie ehm um, uh uh Tekstgedeelte perikoop kom gee hy eintlik twee beelde vir wie hy is. Hy sê eerste hy is die ingang na die koninkryk toe vir God se skape, maar ehm um, hy sê ook dat hy self die goeie herder is. Nou die herders het sommer daar by die hek geslaap. So as iemand deur die hek ingekom het dan weet ons hy sou met die skape kom werk het so dit sou tot die skape se so voordeel wees maar as hy oor die muur sou klim of van agter af sou inbeweeg dan het hy nie gekom um, om tot die voordeel van die skape te werk nie en dan is dit nou die een wat nou sou kom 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 steel en slag en uitroei die een wat nie die hek gebruik nie en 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 nou kom hierre Jesus Christus so kan sê dat deur hom het ons toegang tot die Vader want hy dien vir ons as die weg die waarheid en die lewe en niemand kan na die Vader toe gaan behalwe deur hom nie maar in hierdie gedeelte bou hy baie sterk op die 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 gedagte dat hy is die herder vir God sekhede. En nou weet ons hy het sy lewe vir die kudde afgelê. Ons weet hy versorg ons, ons weet hy vertroos ons, ons weet hy lei ons. Ons weet hy sop pat met ons. Ons weet dat hy hy wil troos gee. Ons weet dat hy voorsien en dit wat ons nodig het. En so 'n so mooi beeld as hy as hy kom sê ek is die goeie herder en die herder lê sy lewe af vir sy skape. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape en my skape ken my. Net soos die Vader my ken en ek die Vader ken en ek lê ek my lewe af vir die skape. En dan gaan hy verder om te sê ek het ook skape wat nie van hierdie kraal is nie en ek moet hulle ook lei. Hulle gaan ook na my stem luister en hulle sal een kudde wees met die herder. Nou Hierdieerkom sê die Here Jesus dat die Christendom is nie eksklusiewe godsdiens nie. Dit is net nie net vir sekere mense nie. Almal wat reageer op die roepstem van God word gesien as deel van God se kudde. Maar die gedeelte wat vir my hier so sterk na vore staan is is hierdie woorde in vers 14 aan die einde: Ek ken my skaape in my skaape ken my en wat hierdie gedeelte vir my kom doen in 'n besonder omdat ons nou weet wie die herder is en wat die herder doen is is hy kom daag my uit oor my geloof hy kom daag my verstaan uit van God kan u en ek werklik sê God is vir ons se herder as ons dit kan sê is die volgende vraag wat ons daaroor moet vra vertrou ons hom stap ons blindelings agter hom aan loop ons met daardie vaste versekering dat God ons sal lei op die paaie wat hy wil hê ons moet bewandel is ons in die kudde wat agter hom aanstap want sien die herder weet wat ek nodig het en dis die gedagte oor die die hele gedeelte oor die goeie herder wat by my wat by my so spook. En dis hierdie gedagte van my herder weet wat ek nodig het. Maar vertrou ek hom genoeg daarvoor? Christus God weet wat ek nodig het vir my elke dag. Maar vertrou ek regtig? Het ek regtig hy blindelingse vertroue in God dat hy my deur situasies kan lei? Want as ek oor my lewe terugkyk Kan ek sien hoe God my gelei het, dan het ek amper mos daai versekeringe dat hy my nie nou in die steek gaan laat nie, maar dis asof ons dalk partykeer voel jy God is nie genoeg nie. Ek moet met self iets probeer. Of ek redeneer myself in 'n situasie in. En dis hoekom die gedeelte my eintlik so kom kom wou. Want sien, as Christus sê hy's die ingang, is hy die enigste ingang. Daar's nie 'n ander pad na God toe nie. Met ander woorde, as ek nie deur daai hek gaan nie, nou die die hek is Christus se verlossing, sy lewe wat hy vir my afgelê het. Ek kan nie nog van my eie af nog 'n paar goedjies bygaan doen om, om net dubbel seker te maak nie. Net so min kan ek nog vir myself sorg. Um om net dubbel seker te maak dat ek versorg is, want ek kan nie God se werk beter maakie Ek kan dit nie sterker maak of kragtiger maak of my in hierdie geval 'n groter versekering gee dat ek in die kudde is of deur die hek stap, deur die ingang kom. Jy hele hoor wat ek dalk hierdeur probeer sê. Het ons al op die punt in ons lewe gekom wat ons erken dat Christus is vir ons genoeg? Is sy werklik vir jou genoeg? Is sy sorg en die en die versekering vir ons genoeg? Nou klink dit asof dit 'n betwyfeling is, maar dis nie waaroor dit hier gaan nie, maar is ons vertroue reg onverskrokke op ons herder of bevraagteken ons hom dalk? as hy so 'n paar tree voor ons stap. Kyk, kryme is baie as jy 'n kar bestuur, uh die backseat drywer. Hy sit agter, maar hy wil sê hoe die kar bestuur moet word. Laat wai ons ookie maar dalk uit die trop uit en probeer ons vir God sê hoe hy die bestuur van ons lewe moet doen nie. Of kan ons eerlik vandag vir mekaar sê Ek vertrou onomwonde op Hom. My geloof is vas in hierdie God. Ek amper met 'n onverskrokke sekerheid en oortuiging staan dat ek is God se kind en Hy is vir my genoeg. In hierdie geval ek is een van Sy kudde en ek vertrou dat hy my gaan ly. Daai wil hê ek moet weet. God kom na Abraham toe hy sê Abraham, ek het vir jou 'n hele droom wat ek vir jou droom. Staan op en stap saam met my. Hy roep vir Moses by 'n brandende bos en hy sê Moses, ek wil hê jy moet my volk uit Egipte uitlei. Hy gaan haar le jong seun agter 'n trop er skape uit en hy sê jy is die koning van my volk kanien ek werklik sê dat ons vertrou so op God is die Here werklik vir jou 'n goeie herder. Is die gebed en die die lied van Psalm 23 ook jou hartsgebed wanneer jy oor God dink? Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Is dit die gebed van jou hart? As jy 100% seker dat jy die woorde kan sê Ek kom niks kort nie. Kan jy werklik virmore sê: "Selfs al gaan ek deur donker diepte, sal ek nie bang wees nie, want God is by my, my Herder is by my." En dan weer, wanneer so rukkie terug was, kan ons werklik sê dat ons tuis is in die teenwoordigheid van God. Die psalmdigter het nie oor getwyfel nie. Hy het 'n belydenis gemaak dat God vir hom genoeg is. Dat hy nie bang sal wees nie want God is by hom. En hy kom maak 'n verbintenis met die woorde sy sê en ek sal tuis wees in die teenwoordigheid van hierdie God. Met ander woorde God sal nie vir my onbekend wees nie. Omdat dit wie hy is en dit wat hy opnuut vir my weer kom bysit. Dis ons God. Kyk hoe ver het ons nou al in hierdie jaar gekom. Is definitief deur ons eie krag nie. is jou vertroue werklik aan hierdie God wat soos 'n herder van ouds sy alles vir jou gee hom aan jou kom verbind en met jou op pad is en voor jou uitstap en jou bring daar waar jy moet wees waar dit vir jou genoeg is en reg is. Moet tog nie nog 'n dag laat verbygaan sonder dat jy die sekerheid het dat die Here God ook jou herder is wat jou ken, jou versorg, jou dra, jou lei en met jou op pat is nie. mag hy in die eie lewe beleef wat dit is om 'n te vaste onverskrokke vertroue te vertrou op ons hemelse Vader wat homself openbaar as die goeie herder vir wie die psalmdigter sê hierdie God is die een wat voorsien die een wat sorg, die een wat onderhou. En daarom kom hy ook in hom vas. Kom ons lees Psalm 23 as slotgebed. Psalm 23. Here, dis ook ons hartsgebed in hierdie oggend of dag, wanneer ons ook al luister Vader, Om te sê die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groenbei velde, hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paadjie tot eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker diepte, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aan sit terwyl my teenstanders moet toe kyk. U ontvang my soos 'n eeregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Here God, en hierdie dag het U vir ons weer 'n dubbele openbaring kom gee van wie U is. Dat U die ingang is tot die kudde van God. Dat niemand deel kan word van die kudde van God behalwe deur U nie. En wanneer ons deel van daardie kudde is, dan versorg in vertroos en onderhou en lei en dra en koester en beskerm en wat ook al u vir ons as ons deel van daai kudde is. Here gee vir ons daardie genade om onverskrokke vas te hou aan die wete dat u vir ons genoeg is en aan die wete dat u weet wat ons nodig het. Want u ken ons. En ons ken u. Jare ons ken u net bietjie. Daarom vra ons dat u meer van u self vir ons sal wys sodat ons kan groei in ons geloof. Here ons se Here. Ons se Herder. Dankie vir u verbintenis aan ons. Mag die genade van God die liefde van die seun en die teenwoordigheid van die Heilige Gees opnuut by elkeen van ons hierdie gedagte wakker maak dat God 31 'n God die Vader, God die Seun en die Heilige Gees vir u en vir my 'n herder is wat weet wat ons nodig het. Ons kan met die grootste vrymoedigheid op hom vertrou om aanvat op sy woord en staan op sy beloftes. Amen. Mooi dag vir elkeen van u.